Bybel, dis 'n skat. Vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied. God se lied. Kain en Abel. Adam en Eva het twee seuns gehad. Die oudste was Kain. Hy het die grond bewerk en plante gegroei. Die jongste was Abel. Hy het skape opgepas en vir hulle gesorg. Elke dag het hulle gewerk. Kain in die veld, Abel tussen die skape. Hulle was broers, maar ook baie verskillend. Eendag het hulle besluit om vir God 'n offer te bring. Kain het van sy groente en graan gegee. Abel het die beste lam uit sy trop gekies. God het na die offers gekyk. Hy het Abel se offer aanvaar, want Abel het dit met liefde en dankbaarheid gegee. Maar God het Kain se offer nie aanvaar nie, want Kain se hart was vol trots en nie reg nie. Kain het kwaad geword. Hy het nie gevra, hoe kan ek beter doen nie. Hy het jaloers geword op Abel. God het vir Kain gesê: Kain, as jy goed doen, sal ek jou ook aanvaar. Maar pas op, sonde loer by die deur. Jy moet dit oorwin. Maar Kain het nie geluister nie. Kain het vir Abel gesê: Kom, laat ons saam veld toe gaan. Toe hulle alleen was, het Kain vir Abel doodgeslaan. Dit was die eerste moord, 'n hartseer oomblik in die wêreld se geskiedenis. God het vir Kain gevra: Waar is jou broer Abel? Kain het geantwoord: Ek weet nie, is ek my broer se oppasser? Maar God het geweet wat gebeur het. Hy het gesê: Abel se bloed roep tot my vanaf die grond. God het vir Kain gesê dat hy ver van sy familie af moes gaan woon. Hy sou nie meer 'n tuiste hê nie. Hy sou altyd rondswerf. Maar God het hom nie heeltemal verlaat nie. Hy het vir Kain 'n teken gegee om hom te beskerm. Nou kinders, wat leer ons hier uit? God kyk na ons hart, nie net na wat ons gee nie. Ons moet lief wees vir mekaar, nie jaloers nie. Ons het altyd 'n keuse om goed te doen. God gee ons 'n kans om te verander en reg te kies. Ek kies liefde. Ek kies lig. Ek kies om goed te doen. Dis reg. Leer van die Bybel, dis 'n skat. Vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied.